Hallo, my naam is Janine van die Kerk van Radio Kansel. Ek moet hier tussen die bome wees, want daar buite waai die wind. Nie dat Gauteng enige wind het in vergelyking met die Kaap op die oomblik nie. Hulle waai weg. Ons Kaapse aanbieder kon nie aanbied nie, want die infrastruktuur is weg. Maar ek kyk na daai winde en al wat ek sien is, oh my word. Hierdie God wat ons dien, is 'n groot God. Hy is nie bietjie bietjie maklik om een kant toe te skuif, veilige, onskadelike goetjie, een van baie gode nie. Hy is die God. Jy ken Psalm 29 vers 4 en 5. Praat oor sy stem, maar hele Psalm 29 gaan oor sy stem, maar daai deel sê: Die stem van die Here is kragtig, die stem van die Here is glansryk. Die stem van die Here breek seders. Die Here versplinter die seders van Libanon. Seders is groot bome. En dan dink ek, daar's soveel van hierdie magtige Here van ons wat ons kleine puny breine nie eers klein kry nie. Sê net die woord ewigheid en my brein kan nie. Ek kan nie verstaan dat hy die alfa en die omega, die begin en die einde kan wees sonder 'n begin en sonder 'n einde nie. Hoe's dit moontlik? Hoe kan hy alwetend wees? Alles weet wat 8 biljoen mense op een slag doen vir alle tye tot aan die einde van alle tye. Hoe kan hy soewerein wees? Dit wat hy weet, doelbewus toepas en laat uitspeel sodat alles ten goeie meewerk vir die wat hom liefhet. Dit is een na die ander ding wat ek kan net nie verstaan nie. Dis te groot. En dankie tog hy so groot, hè. Dankie tog hy's God. Want ek het 'n God nodig wat ek kan respekteer, wat ek juis nie kan verstaan nie. Want wanneer ek dan kom by dele in my lewe wat ek nie kan verstaan nie of nie saamstem nie, want ek is nie ingelig nie, dan kan ek sê ek vertrou 'n God wat se gedagtes ver bo myne is. En as jy op die oomblik in die Kaap wegwaai, laat daai wind met jou praat soos sy stem die seders breek. As die dakke afwaai en die trokke omval en al daai goeters, sê vir jouself, sien jy, dis die God wat ek dien. En daardie groote, almagtige, soewereine, ewige God wat tyd, energie en materie gestig het, geskep het net sodat jy kan bestaan vandag. Daai God wat gesê het, "Ha, en daar was 'n heelal." Daai God is jou God. Jy behoort aan hom en dis hy wat jou lewe uitwerk. Dankie tog. Nou maar toe, ek moet in daai wind gaan hardloop nou. Sien jou môre.